Dis tyd vir aktuele sake. Asseblief. So kom ons fokus vir oomblik op die konfliksituasie in Mosambiek en ons verwelkom vir Jasmine Opperman van die Armed Conflict Location and Event Data Project. So Jasmine, goeiemôre en hartlik welkom hier op die Groot Ontbyt. Goeiemôre en môre aan julle luisteraars. En Jasmine, aan almal daar rondom die tafel. Ekskuus, Harold, net weer vir ons. Almal om die tafel. Almal om die tafel, goeiemôre. Het ook jy vir my vergeet? Glad nie. En ons is so blij dat ons weer met jou kan gesels en jou kundigheid vanoggend hier kan implementeer. Ek wil hê ons moet met 'n bietjie agtergrond begin rakende die situasie op die oomblik in Mosambiek. Ek dink wat by Palma gebeur het, dat ons baie duidelik stel en die luisteraars moet, ek wil het graag aan die luisteraars oordra, is laat daar intelligensie 'n waarskuwing gegee is aan die regering en aan foreign embassies, laat die aanval beplan word en geloods gaan word. Niks is gedoen nie. Die tydperk voor dit was die reenseisoen in Mosambiek, Cabo Delgado. Incidente het afgeneem. Die regering het wat ek noem 'n warning narrative begin hardloop as gevolg van die incidente wat afgeneem het. Die gevolg daarvan is dat daar een totale onderskatting was van die vermoë en die kapasiteit van die insurgente om op 'n baie gesofistikeerde wyse 'n aanval uit te voer na Mosamboarde Praia, wat hulle in Augustus oorgeneem het en die regering nog steeds nie amptelik teruggeneem het. Met ander woorde, ons sit met 'n insurgentie wat besig is om in momentum die hele situasie te dikteer. Ons sit met 'n regeringsvermoë wat nie kan en sal op hierdie stadium enige teenkanting bied nie. En ek is jammer om te sê, Elsa, die Amerikaners wat nou ingestap het met 'n 2 maande opleidingsprogram, gaan nie 'n duit verskil maak nie. En dit is geweldig. Ek dink die impak op die mense van Cabo Delgado moet nie onderskat word nie. Dit is een tragedie wat ons nog nooit in die streek gesien het nie. Jasmine, terwyl jy daarna verwys, wil ek vra, daar was in die verlede waarskuwings gewees dat die Suid-Afrikaanse regering nie moet inmeng nie. So Suid-Afrika is dan nou op so 'n manier gedreig. Dink jy Suid-Afrika moet in hierdie stadium bekommerd wees? Elsa, die dreigemente van Islamitiese staat kan nie ons buitelandse beleid bepaal nie. Laat ek net daaroor baie duidelik wees. Ons kan nie laat 'n terroristiese organisasie ons intimideer nie. Suid-Afrika en die streek het nie meer 'n keuse nie. Damn if you do, damn if you don't. Ek is nie ten gunste van 'n krisishantering nie. Ek is nie ten gunste om sommer blindelings troepe in te stuur nie. Dit moet 'n goed georganiseerde inmenging wees of ingryping wees. Maar Elsa, ons sit met 'n probleem. Niemand vra die vraag nie. Het ons die vermoë? Het ons die kapasiteit? Het ons die finansiële vermoë om ten minste 2 jaar teenwoordigheid in Cabo Delgado te verseker en te verseker dat ons soldate so opgelei is dat hulle wel in 'n guerrilla oorlogvoering betrokke kan raak? My antwoord is nee. As ek gaan kyk na Zimbabwe, Suid-Afrika, as ek gaan kyk na die geskiedenis of die track record van ons weermagte en menseregte, raak ek meer bekommerd. Maar ons kan nie meer blindelings hierna kyk nie. Die impak, die direkte impak. Elsa, het net dit vir jou vinnig kan sê. Sondag aand sit ek met 5 mense in Suid-Afrika. Hulle maak met my kontak. Hulle sê my pa of my man sit in Palma. Asseblief help, lewe hy. Ons kry geen samewerking van die ambassade nie. Elsa, hier sit ek. Ek kan nie vir hulle jok nie. Ek het nie die feite nie. Ek kan nie vir hulle sê daar was 'n konvooi wat geambush is nie, waar net 7 voertuie dit gemaak het nie. Miskien is hulle gelukkig en het hulle met die bote uitgekom. Maar dit is die impak vir Suid-Afrika is direk en ons moet dit nie onderspeel. Hoor die Jasmine, net vinnig, ons het nie meer baie tyd oor nie, is Jornay hier. Wie is agter dit?
Ja, ek is baie nuuskierig, want ek bedoel, dis nie net soos 'n ou bende groepie, jy weet, ons weet is nou, daar's nou bande met ISIS of wat ook al, maar dan is daar nou ook, soos hulle in Engels sê, conspiracy theories rondom amper huursoldate, want die oomblik is daar gas en olie betrokke raak, ek het net 'n teorie gehoor, dat het selfs westerse mense wees wat agter hierdie goed kan sit, want dit gaan oor olie, gas, wat is nie toevallig nie, hulle val nie 'n plekkie aan wat daar niks is nie. So, wie is agter die ding, dink jy, wat kan mens verwag? Jornais, jammer nie, jy sê vir my, ek het min tyd, maar gaan so vinnig as moontlik by beantwoord. Ons kan nie die islamitiese staat onderspeel in Cabo Delgado nie. Maar die Amerikaners' designation, so week terug, was totaal onverantwoordelik, omdat dit 'n buitelandse beleid agenda gedryf het. Hulle is nie en hulle gee nie direkte leiding nie, dat ek duidelik dit aan ons luisteraars stel. Maar dat hulle belangstel, ja, is daar Suid-Afrikaner met privaat of PMC's, mercenaries, wat het drijf, kom ek sê vir jou, Jornay, was het nie vir die Dyke Advisory Group die laaste vier dae nie, was daar baie meer mense dood. Hulle het gestaan en hulle het beklei en die mense beskerm by die hotel. Die Ukrainians het onttrek. Hulle kon dit nie hanteer nie. Well done, Ukrainian, thank you. Excuse dat ek sarkasties is, maar ek is woedend vir wat by Palma gebeur het. Om te sê die gas of die gas industrie is op een of ander manier drijf hulle die insurgentie, is belaglik. Laat hulle impak het op die insurgency. Laat hulle dit wel accelerate as gevolg van hulle teenwoordigheid, ja. Maar asseblief mense, dit wat in die media gepubliseer word, soos ek hier sit, ek het nog nie eers al die feite nie. Ons moet baie versigtig wees wat ons lees, want baie versigtig wat mense se opinies is en wat die feite is. Maar, Jornay, ek beloof jou, ek is nou klaar. Die feit van die saak is, vir 3 jaar het ons gewaarsku, vir 3 jaar het die Mozambiekse regering die saak onderspeel. En nou? En nou sit ons met 'n krisis, 'n streekskrisis. En ek dink 'n streekskrisis wat nog steeds onderskat word. Wel, die tyd het ons ingehaal, maar... Ek is jammer, Jornay, ek vat al jou tyd. Nee, Jasmine, yes. ons waardeer jou insig wat jy vanoggend met ons gedeel het, en ek dink ons sal jou binnenkort weer met jou kontak maak om te hoor wat die jongste verwikkelinge raak in Mozambique. Maar baie dankie vir jou tyd vanoggend. Die keer beloof ek, Elsa, kom ek in. Goed. Ek kom in die volgende keer. Baie dankie, dit was Jasmine Opperman.